Goeiedag, baie dankie dat u so op die naweek by ons ingeskakel het. En ek gooi sommer so 'n woordjie by jou vanoggend, oorgawe. Wat vertel hierdie woord vir jou? In letterlike terme beteken oorgawe om iets prys te gee vir 'n ander persoon. Dit beteken ook om iets wat aan jou geskenk is prys te gee. Dit sluit dalk jou besittings in, jou mag, doelwitte en selfs jou lewe in. Christene hoor vandag baie van die oorgegewe lewe. Maar wat beteken dit presies? Die oorgegewe lewe is die daad om vir Jesus die lewe wat hy jou geskenk het terug te gee. Is om beheer, die regte, die mag, die rigting en alles wat vir jou belangrik is prys te gee. Dit is om jou hele lewe heeltemal in sy hande oor te gee. Om met jou te maak net soos wat hy wil. So kom ek lees vir jou gedeelte in Johannes 12 vanaf vers 25 saam. Wie hulle eie lewe liefhet, verloor dit. Maar wie hulle lewe in hierdie wêreld haat, sal dit met die oog op die ewige lewe behou. So nou wil ek jou nog 'n moeilike vraag vra so op 'n Saterdagoggend. Wat is dit in jou lewe wat jy graag so aan vashou wat jy nie bereid is om aan Christus oor te gee nie? Wat jy nie bereid is om die beheer daarvan, om die toegang daartoe aan Christus oor te gee? Dis waarskynlik daardie gedeelte in ons hart en ons lewe wat ons bietjie terughou. Sien, Jesus wil ons lei na 'n lewe van oorgawe. Hy wil ons lei na 'n plek waar ons vrede en vreugde saam met hom kan ervaar en daarin kan leef. Maar vra vir jou vanmôre, wat is daardie ding wat vir jou die belangrikste is waarin jy vashou, wat jy mee wakker word, wat jou gedagtes oorheers, wat jou denke en alles oorheers? En dis waarskynlik die ding wat keer dat my fokus en my lewe nie totaal en al op Christus is nie. Mag jy vandag uitvind wat dit is. Mag jy dit voor sy voete neerlê. En mag Christus die grootste word wat jou gedagtes beheer, jou lewe, jou doen en late en alles net sal oorheers, Jesus Christus self. Dit bring my by 'n punt van oorgawe. En ek wil saam met jou bid dat die Here jou in hierdie proses van weggee, van oorgee net sal lei deur sy Gees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om in hierdie dag nie vas te hou aan dit wat ons as belangrik beskou nie, maar as dit nie U is nie, Here, mag ons net weer vasgryp aan U en dit die belangrikste en hoogste prioriteit in ons lewe maak. In Jesus naam. Amen. Stel Christus eerste en jy gaan 'n wonderlike dag verder hê. Die Here seën u.